Goeiemorgen aan allemaal van u en ook baie welkom by hierdie eredienst uitsending hier vanuit ons kerkgebouw vanochtend. Ons is in die kerkgebouw vanweë het doop wat vanochtend plaasvind en ons bid dat ons allemaal een wonderlijke en een geseende sondag ook sal hê. Ons wil graag vanochtend vir professor Albert Coetzee hier by ons verwelkom. Nou, hy gaan die woordbediening doen as ook die doopbediening. En wat het so speciaal maak is dat Albert die seun is van Lucas, wat vanochtend hierdie doop gaan bedien, vir die familie besonderse geleentheid. En ons is baie dankbaar, Albert, dat jy hier by ons is, en baie seun ook vanochtend. Ons gaan vanochtend in die woordbediening voort met ons reeks oor discipelskap, en dan besonderlik vandag die focusarea van vernieuwing van ons denken. Dit is ook die thema op vanaandse Zoom bijeenkomst. En dan Lucas en Manette wil ons vir julle sê, ons deel in julle dankbaarheid vandag. So dankbaar vir die genade van die Here, sy liefde teenoor ons en ons kinders. En ja, en ons gaan saam met julle vandag die Here aanbid en verheerlik, juist vir sy liefde en sy genade. Van volgende sondag af, dis die 4de Oktober, kom ons DV weer as gemeente hier in die kerkgebouw by mekaar. Nou, u weet dat ons beperk is tot 150 persone in ons kerkgebouw, en daarom vraag ons u om asseblief vooraf net die plekke te bespreek, omdat ons beperk is tot 250 mense. U kan gaan bespreek op ons gemeentese webtuiste. As u dalk nie internet het nie, skakel vir Jenny in die kerkkantoor. Ek is self ook bereid om vir u te help. Dis sorg net dat u daai bespreking doen in die komende tyd. Nou, hoe werk dit? Ons het die gemeente in twee blokke opgedeel. Blok 1 kan volgende sondag, die 4de Oktober, die eredienst kom bywoon. En dit is lidmate wat se van het begin van A tot L. A tot L kan volgende sondag die 4de Oktober hier in die kerkgebouw by mekaar kom. En dan die 11de Oktober is dit blok 2 se beurt, lidmate met van het wat begin M tot Z. Nou, die besprekingsstelsel is reeds in werking, dus u kan so spoedig moontlik bespreek. En vir hierdie bijeenkomste geld die COVID-19 regulaties, en ons vertrou dat u begrip daarvoor sal hê, en ons wil vra dat ons allemaal steeds in groot verantwoordelikheid gaan optree uit liefde vir mekaar, en ook sorg teenoor mekaar. En mag ek vra dat u net die reëlings in die nuusbrief van die boodskapper net deeglik deurlees. Wat die collectes vandag betref, dit is vir die diakonale kas en vir die emeritaatsfonds. Ons gaan later dit weer aankondig. Daar gaan nie collecte vanoggend hier opgeneem word nie. Ons betaal weer soos gebruiklik na die tyd deur middel van Zapper of dan 'n elektroniese oorbetaling. Oom Leonard Dekker is in Durbanville Medikliniek opgeneem. Onder omstandighede gaan het goed met hom en ons wil vir oom Leonard werklik beterskap toebid. Dan herinner ons hier allemaal aan ons bijeenkomst vanavond 6:30 op die Zoom platform waar ons gesels oor die vernieuwing van ons denken. Goeiemorgen, geliefde gemeente. Het is inderdaad vir my een voorreg om vandag hier te wees en ook om voort te gaan in die eredienst. Kom, ons sing vooraf saam as gebed die woorde van die Onse Vader. Ons sing skrifberuiming 10:1 vers 1 tot 4. Ons doen dit sittend, bid ons hier die woorde saam vers 1 tot 4 en daarna volg die wotum en die seën. Thank you.
ons begin hier openlik saam te verklaar, uit hom en deur hom en tot hom is alle dinge, aan hom behoort die heerlikheid tot in alle ewigheid. Amen. Aan julle vir wie God die Vader geroep het, wat hy lief het en deur Jesus Christus bewaar, mag barmhartigheid, vrede en liefde in oorvloed aan julle geskenk word. Amen. Ons lofpsalm van môre is die woorde van Psalm 147. Prachtige psalm waarin ons sing dat het goed is om die Here te prijs. Ons sing ook van die Here se sorg in die skepping en die natuur. En ons sien dit ook rondom ons met die Kaap wat so mooi groen is en die reën wat die Here skenk. So kom ons staan en dan sing ons saam vers 1 en vers 3, Psalm 147. En daarna bly ons staan vir die belydenis van ons geloof. Ons gaan nou saam met die kerk reg oor die wêreld vandag, maar ook dwars deur die eeue ons algemene en ongetwyfelde Christelike geloof bely. Ons doen dit saam aan die hand van die geloofsbelydenis van Nisea. En daarna, terwyl ons so staan, sing ons skrifberuiming 12:3 vers 1 en 2 wat 'n beruiming is van die Nederlandse geloofsbelydenis artikel 1. As ons bely wie God is, sy eienskappe. Kom ons bely dan elkeen soos volg in ons harte saam. Ons glo in een God, die Almagtige Vader, die Skepper van hemel en aarde, van alle sigbare en onsigbare dinge. En in een Here Jesus Christus, die eniggebore Seun van God, voor al die eeue uit die Vader gebore. Hy is God uit God, lig uit lig, ware God uit ware God, gebore nie gemaak nie, een in wese met die Vader, deur wie alles tot stand gekom het. Hy het ter wille van ons mense, en ons saligheid uit die hemel neergedaal. En hy het deur die Heilige Gees uit die maagd Maria vlees geword. Hy het mens geword. Onder Pontius Pilatus is hy vir ons gekruisig. Hy het gelei en is begrawe. Op die derde dag het hy volgens die skrifte opgestaan en hy het na die hemel opgevaar. Hy sit aan die regterhand van die Vader en hy sal met heerlikheid terugkom om die lewendes en die dooies te oordeel. Aan sy koningskap sal daar geen einde wees nie. Ons glo in die Heilige Gees wat Here is en lewend maak. Hy gaan van die Vader en die Seun uit en hy word saam met die Vader en die Seun aanbid en verheerlik. Hy het deur die profete gespreek. Ons glo aan een heilige, algemene en apostoliese kerk. Ons bely een doop tot vergifnis van die sondes. Ons verwag die opstanding van die dooies en die lewe van die toekomstige bedeling. Amen.
Heel van ons ontmoeting met die Here op Sondag is dat ons ons verootmoedig voor hom en weer hoor wie hy is en wat hy ons gemaakt het en hoe ons dan hierop reageer, hoe ons dan in gehoorsaamheid en in dankbaarheid vir hom lewe. Kom ons lees dan saam uit die wet van die Here, Deuteronomium hoofstuk 5. Dis die tweede plek waar die 10 gebooie opgeteken is, Exodus 20 en dan Deuteronomium 5. Ons lees Deuteronomium 5 vanaf vers 5. Ek het destijds tussen die Here en julle gestaan om die gebod van die Here aan julle deur te gee, want julle was bang vir die vuur en het niet in die berg uitgeklim nie. Die Here het gesê: Ek is die Here jou God wat jou uit Egypte uit die plek van slavernij bevry het. Jy mag naast mij geen ander gode hê nie. Jy mag niet vir jou beeld of enige afbeelding maak van wat in die hemel daarbo of op die aarde hieronder of in die water onder die aarde is nie. Jy mag hulle nie vereer of dien nie, want ek, die Here jou God, eis onverdeelde trou aan my. Ek reken kinders die sondes van hulle vaders toe, selfs tot in die derde en vierde geslag van die wat my haat, maar ek betoon my liefde tot in die duisendste geslag van die wat my lief het en my gebooie gehoorsaam. Jy mag die naam van die Here jou God nie misbruik nie, want die Here sal die een wat sy naam misbruik nie ongestraf laat bly nie. Jy moet die Sabbatdag so deurbring dat jy dit heilig hou, soos die Here jou God jou beveel het. Ses dae moet jy werk en alles doen wat jy moet, maar die sewende dag is die Sabbat van die Here jou God. Dan mag jy geen werk doen nie, nie jy of jou seun of jou dogter of die man of vrou wat vir jou werk of enige beest van jou of donkie of enige dier van jou of die vreemdeling by jou nie, sodat jou werksmense kan rus soos jy. Jy moet daarin dink dat jy in Egypte 'n slaaf was, en dat die Here jou God jou deur sy groot krag en met magtige dade daaruit bevry het. Daarom het die Here jou God jou beveel om die Sabbatdag te onderhou. Eer jou vader en jou moeder, soos die Here jou God jou beveel het, dan sal jy 'n lang lewe hê en sal het goed gaan met jou in die land vir die Here jou God vir jou gee. Jy mag nie moord pleeg nie, jy mag nie egbreek pleeg nie, jy mag nie steel nie, jy mag nie vals teen 'n ander getuig nie, jy mag niemand anders sy vrou begeer nie, jy mag nie sy huis begeer nie, ook nie sy grond, sy slaaf of slavin, sy bees of donkie, of enige iets anders wat aan hom behoort nie. Die Here het by die berg al die gebooie duidelik hoorbaar aan die hele gemeente gegee, uit die vuur en die stik donker wolk uit, en toe het hy stil geblei. Daarna het hy dit op twee plat klippe geskryf en dit vir my gegee. Treffend in die 10 gebooie, hoe dit eers begin met die Here wat dit duidelik maak dat hy sy volk gered het, en dan hulle beveel om op 'n sekere manier te lewe, op 'n sekere manier te reageer. Ons hoor dit telkens as die 10 gebooie begin met, ek is die Here jou God, wat jou uit Egypte, uit die plek van slavernij, bevry het. En dit is baie belangrik dat ons dit raak sien en dit hoor, dat die Here eers red, eers sy volk uit Egypte gered het, en nadat hy gered het, beveel hy hulle om op 'n sekere manier te reageer, om in gehoorsaamheid aan hom te lewe. En soos ons oor enkele oomblikke sal hoor, as ons saam lees uit Romeine 12, die gedeelte waar hy die preek ook vandag kom, is dit dieselfde struktuur ook in die Nuwe Testament, die Here wat ons eers red, uit genade alleen, deur Christus, alles sy werk, hy wat soewerein en genadig optree, maar dan, omdat hy ons gered het, verwag hy dan 'n reaksie, 'n optrede van ons af, dat ons sal lewe soos sy kinders. Nou kom ons antwoord op die wet van die Here as ons saam sing Psalm 25 en ons sing van Psalm 25 vers 2 en vers 4 as ons in die woorde bid dat die Here ons toch die regte weer, die regte paaie waarop ons moet loop sal leer. Nadat ons hierdie woorde gesing het, sal ons ook saam bid. Thank you.
ons bid saam. As ons vandag by mekaar is in U naam, o Here, bely ons dat U die enigste God is. Daar buiten U is daar geen ander nie. U is ewig, onbegryplik, onsienlik, onveranderlik, oneindig, almagtig en volkome wys, regverdig, goed, en die alleroorvloedigste fontein van alles wat goed is. En daarom kom al ons lof en aanbidding slegs aan U. Ons besef weer opnuut dat U ons gered het uit genade, dat U alles gedoen het wat nodig was deur U Seun, ons Here Jesus Christus, en dat U ons daarom roep om as U kinders te lewe, om as nuwe mense te lewe. Ons besef dat ons so gereeld struikel en val, dat ons so gereeld nie die vrug van die Gees in ons lewens vertoon nie. En daarom vra ons vergifnis. Ons besef wie U is, dat U heilig is. En ons besef ook wat U eis. En daarom vra ons dat U ons tog sal lei en ons sal help, dat ons U in alles sal eer. Nou werk tog kragtig in ons harte deur U Gees, dat ons al hoe meer die lewe van die nuwe mens sal lewe en op hierdie manier aan ons skepingsdoel en ons herskepingsdoel sal voldoen. Mag ons U die eer gee wat U toekom. En waar ons ook vandag by mekaar is om te hoor wat U vir ons sê vanuit U woord, bid ons tog dat U ons verder hierin sal lei. Ja, maak tog U woord vir ons oop, dat ons het sal hoor en verstaan, dat ons het sal onthou. Ja, mag U woord tog op die goeie grond van ons harte val, en 100-voudige oes oplever. Dit bid ons vir ons as gemeente, die wat fisies hier is en die wat inskakel, maar ons bid het ook vir die verkondiging van U woord reg oor die wêreld vandag. Wil U tog U kerk naby wees en seën en versterk, wil U ons lei dat ons getrou ons roeping sal kan uitleef. Verhoor ons as ons hierdie dinge van U af vra. Die dankbaarheid in ons harte, omdat ons besef wie U is en wat U vir ons doen. En ons bid dit alleen deur Jesus Christus, U Seun en ons Here. Amen. Ons gaan vandag saam lees uit Romeine hoofstuk 12. Romeine 12 wat handel oor die offer wat ons vir die Here moet bring. En daarom voordat ons dit lees, gaan ons eers weer saam sing terwyl ons so sit. Psalm 116 is 'n redelike bekende psalm, dink ek, vir baie van ons. Ons sing dit gereeld ook met die bediening van nagmaal. Ons gaan saam sing vers 1, 9 en 10. En veral vers 9 en 10 vra die digter en vra ons dan nou saam, maar wat kan ons doen vir die Here om vir hom ons dankbaarheid te wys? Watter soort offer kan ons vir hom bring? En dan die antwoord, ons kan hom gehoorsaam wees, ons kan hom dien, ons kan lewe soos hy wil hê ons moet lewe. So kom ons sit net so, dan sing ons saam vers 1, 9 en 10 van Psalm 116. Oh,
skriflesing dan vandag met die oog op die preek en ook in ons fokustyd of ons fokusthema, Romeine 12, wat dan juist gaan oor die reaksie wat ons moet wys op grond van al Godse liefde in Christus. En dan vooral die woorde wat aansluit bij ons thema vir die week, dat ons denken moet vernieuwen. Romeine 12 vers 1 en vers 2. En nou doen ek een beroep op julle broers, op grond van die groot ontferming van God. Gee julle self aan God as levende en heilige offers, wat vir hom aanneemlik is. Dit is die wesenlike van die godsdienst wat julle moet beoefen. Julle moet nie aan hierdie sondige wereld gelijk word nie, maar laat God julle verander deur julle denken te vernieuwen. Dan sal julle ook kan onderskei wat die wil van God is, wat vir hom goed en aanneemlik en volmaak is. Net tot sover hierdie twee verse. Ons gaan na die geheel kyk, so het sal goed wees as julle julle Bybels kan ophou hier by Romeine 12. En omdat het so kort gedeelte is, wil ek het ook graag vir ons weer voorlees, maar die keer uit die 1933-53 vertaling, die ouer Afrikaanse vertaling. Ek vermaan julle dan, broeders, by die ontferminge van God, dat julle je lichame stel as een levende, heilige en aan God welgevallige offer. Dit is julle redelike godsdienst. En word nie aan die wereld gelijkvormig nie, maar word verander door die vernieuwing van julle gemoed, zodat julle kan beproef wat die goeie en welgevallige en volmaakte wil van God is. Geliefdes in ons Here, in Psalm 139 belei David dat die Here die mens op een wonderbaarlike wijze geskep het. En is dit nie so nie? Elke keer as ons bietjie uit die gevoel van ons dagelikse lewe tot stilstand kom en nadink oor die mens en hoe wonderlik die mens geskape is, so perfek, dan kan ons nie anders as om te erken dat God groot is nie. En is juist by geboorte van nuwe kinders, wat ouers en grootouers verwonderd is oor die nuwe lewe wat gegee is, en die een wat die lewe gegee het, loof en prys. Een groot deel van ons verwondering oor die mens, en dan juist te maken met die verstand wat die Here aan die mens gegee het. Dink maar aan al die dinge wat die menselike verstand al bereik het. Dink aan al die ontdekkings, die wetenskap, die studies. Dink maar aan alles wat die afgelope dekade gebeur het. Of dink aan jou eie werk of jou eie vakgebied, die ontwikkelinge, maar net die afgelope tyd. En is goed en reg dat die mens sy verstand so gebruik. Die mens het by die skepping van alle dinge immers die opdrag gekry om Godse skepping te bewerk en te bewaak. En deel van die opdrag sluit natuurlik dan sy denke in. Om die skepping te bewerk en te bewaak, moet die mens sy verstand gebruik. Die vermoë om te kan dink, is een wonderlike gawe uit die hand van die Here. Maar in diezelfde asem, leer die Here ons in die skrif, dat ons denken ook baie gevaarlik kan wees. Soos enige ander gawe uit die hand van die Here, kan die vermoë om te dink ook verkeerd aangewend word. Ons gedagtes kan sondig wees. In verskeie gedeeltes in die Bybel spel dan vir ons baie duidelik uit die geweldige invloed wat ons denken op ons lewens het. Hoe ons gedagtes beïnvloed wat ons doen. In die Bybelse tyd het mense meermale gepraat daarvan dat jy met jou hart dink. En hoor dan wat sê die Bybel oor die invloed van ons gedagtes. Matteus 12. Die goeie mens bring die goeie tevoorskyn uit die oorvloed goeie dinge in sy hart. Die slegte mense bring die slegte dinge tevoorskyn uit die oorvloed slegte dinge in sy hart. Net een bykie verder in diezelfde hoofdstuk, hy tref in een uitspraak, waar die hart van vol is, loopt die mond van oor. Of Matteus 15, maar wat by die mond uitkom, kom uit die hart. En dit is dinge wat mense onrein maak. Uit die hart kom slechte gedagtes, moord, overspel, onkuisheid, diefstal, vals getuienis, kwaadpraterij. Uit ons hart, met ander woorde, uit dit wat ons dink, kom uiteindelik sekere dinge na vore. Ongelukkig ook die sonde. Trouwens, al die sondes wat gepleeg word, begin ten diepste by ons gedagtes. Het Adam en Eva se oortreding in die tuin van Eden
nie in hulle gedagtes begin nie. Die gedagte, die besef dat die boom mooi is en die vrugte lyk begeerlik om te eet. Dis waar die sonde begin het. En wat leer ons Here Jesus in die bergrede? Hy leer dat nie net die verkeerde daad is sonde nie, maar selfs verkeerde denke is sonde. Egbreek byvoorbeeld is nie net die daad nie, maar iemand wat kyk na iemand anders en hom of haar begeer het reeds in sy hart egbreek gepleeg. Die grootste stryd vir 'n Christen vind dikwels in sy gedagtes plaas. Dis waar die sonde begin. En juist daarom, en omdat ons gedagtes van die allergrootste belang is, daarom beveel die Here sy kinders om aan sekere dinge te dink. Hy beveel dat hulle gedagtes niet gemaakt moet word. Ons moet niet dink om niet te doen. Ons denken moet vernieuwe word deur die Heilige Gees. En dit hoor ons op verskeie plekke in die Nuwe Testament. Dink aan Kolossense 3 of Filippense 4, maar in besonder ook in Romeine 12 vers 2, die gedeelte wat ons vandag saam gelees het. Hier hoor ons die opdrag, julle moenie aan die sondige wêreld gelyk word nie, maar laat God julle verander deur julle denke te vernieuwe. Maar voordat ons by die opdrag kom, die opdrag oor ons denke, moet ons eers begin by die rede hoekom ons niet moet dink. Ons moet begin by die fondasie van die skrifgedeelte. En ons het hier nie maar net te maak met 'n opdrag nie. Nee, ons het hier te maak met 'n opdrag danksy en op grond van die groot ontferming van God. Ons denke moet vernieuwe, sê Romeine 12 vers 1, op grond van die groot barmhartigheid van God. Hoor weer hoe begin Romeine 12. En nou doen ek 'n beroep op julle broers, op grond van die groot ontferming van God. Nou as jy deur die hele boek Romeine lees, dan sal het jou tref dat het baie duidelik is dat Paulus by Romeine 12 by 'n oorgang kom, 'n groot draaipunt in die boek. So onder andere duidelik uit die woorde wat hy gebruik, hy sê, en nou, of daarom, baie Engelse vertalings vertaal het ook so met 'n woord wat aandui, hier kom 'n gevolgtrekking, en dan ook die aanspreekvorm, broers, daarom broers, baie predikers vandag doen dieselfde, as hulle regtig die gemeente se aandag wil hê, dan spreek hulle die gemeente direk aan. Luister nou baie mooi geliefdes, en dan volg die opdrag wat daarop volg. Met ander woorde, Paulus kom in Romeine 12 tot die gevolgtrekking van alles wat hy gesê het in Romeine 1 tot 11. En as jy dan die rest van Romeine ook saam met dit sal lees, dan is het baie duidelik dat Romeine 12 vers 1 tot 2 ook die inleiding is vir die rest van die hoofstukke wat volg. En daarom dat baie mense Romeine 12 vers 1 tot 2 beskou is 'n skarniergedeelte. Dis die einde van die vorige gedeelte en die begin van die volgende. Wat het Paulus in Romeine 11 of 1 tot 11 gesê? Paulus het dit duidelik beskryf hoe alle mense in die mag van die sonde is. Hoe alle mense skuldig is en daarom onder die oordeel van God staan. Maak nie saak of jy 'n Jood of 'n nie-Jood is nie. Almal staan skuldig voor God. Maar dan die evangelie in dieselfde asem, hoe elkeen wat glo, elkeen wat uitverkies is deur God, die wonderlike troos en genade ontvang, Christus is hulle versoening. Hy het vir hulle sonde betaal deur daarvoor te sterf. Hy is die lang verwagte Messias en middelaar. Hy is ons enigste hoop. En dit word so treffend opgesom in Romeine 3. Almal het gesondig en het nie deel aan die heerlikheid van God nie, maar hulle word, sonder dat hulle dit verdien, op grond van sy genade vrygespreek vanweë die verlossing deur Jesus Christus. En dis wat Paulus bedoel as hy Romeine 12 begin met hierdie woorde, die groot ontferming van God. Dit verwys na God se enorme genade in Christus en hoe hy dit vir elkeen skenk wat glo. Dis in 'n sekere sin verstommend hoe Paulus die hele Romeine 1 tot 11 kan opsom in hierdie een frase, die groot ontferming van God. Maar is dit nie juist gepas nie? Die groot ontferming van God beskryf wie ons was en wat ons nou gemaak is in Christus. God se optrede in Christus is niks anders as ontferming, barmhartigheid, besorgdheid en onverdiende genade nie. Nou op grond van hierdie genade, op grond van die groot ontferming van God,
Moet ons nou als gelowiges reageer met die gepaste reactie? Ons moet nou reageer door sekere dinge te doen. En daarom, sê Paulus, en nou doen ek een beroep op julle, broers, op grond van die groot ontferming van God. Letterlijk, ek vermaan julle. Ek roep julle op. Ek versoek julle dringend. Ons moet op die gepaste wijze reageer op grond van Godse liefde in Christus. Met andere woorden, wat Paulus vraagt in Romeine 12, hoe hy die gedeelte begin, en in die rest van die hoofstukken van Romeine wat volg, Romeine 12, 13, 14 en 15, is eenvoudig die gepaste reactie wat de gelovige heet, als hij besef wat er genade God aan hom of haar bewys het in Christus. Het is niet een terugbetaal nie. Hoe kan ons God ooit terugbetaal voor zijn genade in Christus? Het is niet alsof ons nou maar net een plichtpleging het en ons gaan maar net dier die bewegings en ons doen maar net wat ons moet doen nie. Het gaat daaroor dat iemand wat verstaan, iemand wat begrijpt wat een enorme genade daar aan hom of haar bewys is, niet anders wil als om God te eer met volkomen liefde en gehoorzaamheid en aanbidding. En wat er die actie is dan gepas? Hoe moet ons dan reageren als ons besef wat er genade ons in Christus ontvang het? En dit wordt ons nou in die rest van vers 1 en 2. En het kom eenvoudig neer op hierdie gedachte. Bied jou hele wezen vir God aan als een offer. Ek herhaal, want dit is die hoofgedachte van Romeine 12 vers 1 tot 2. Bied jou hele wese, alles wat je is en het, vir God aan as een offer. Oorweeg, hoe stel die nieuwe vertaling dit? Gee jezelf aan God als levende en heilige offers wat vir hom aanneemlik is. Of bykie meer letterlijk in die 53-33 vertaling, stel jullie lichame aan God als een levende heilige en aan God welgevallige offer. Dis wat van ons verwacht wordt. Op grond van die groot ontferming van God, moet ons onszelf, ons lichame, ons hele wese aan God gee, as een levende, heilige en aanneemlike offer. En dit maak volkome sin. Omdat Godse genade in Christus so allesomvattend is, is die reaksie wat hy van my en jou verwacht, ook allesomvattend. Ons moet ons hele wese vir God aanbied as een offer. En hierdie beskrywing van die type offer wat ons vir God moet aanbied, pas baie mooi aan by dit wat ons in die rest van die Nieuwe Testament leer. Ons leer dat ons as Nieuwe Testamentiese gelowiges nie meer een offer bring van een skaap of een bil nie. Ons het nie meer bloed wat moet vloei met een dier hier in die kerk wat ons slag sondag na sondag nie. Want Christus was die volmaakte offer en hy die volmaakte offer gebring. En daarom belei ons ook in ons belijdenis, die Nederlandse geloofsbelijdenis artikel 25, wat nou van al die offers in die Oude Testament, moet ons dit nog doen? Ons belei, ons glo dat die ceremonies en inwysings na die wet met die komst van Christus opgehou het. En dat alle voorafskaduwing tot die einde gekom het. Die gebruik daarvan moet derhalwe onder Christene afgeskaap word. Maar al het Christus die volmaakte offer gebring, moet ons steeds sy dankbaarheid sekere offers bring. Nie bloedige offers op 'n altaar nie, maar geestelike offers. Soos 'n offer van lof met die lippe wat sy naam bely. Of Paulus het verder in Romeine sy sendingwerk, sy evangelisasie beskryf as 'n offer aan God. Die gedachte dan van geestelike offers is nie vreemd aan die Nuwe Testament nie. Maar in Romeine 12 is die offer wat ons moet offer, nie maar net een of ander vorm van aanbidding of dienst nie, dis nie maar net een deelkie van ons bestaan nie. Inteendeel, dis ons alles. Dis omvattend, dis geheel, my hele wese moet ek vir God aanbied as 'n offer. En het jy al ooit so daaraan gedink? Die Here vra nie net wat jy kan gee nie, hy eis die gewer. God eis nie net wat ons kan gee nie, hy eis die gewer. Hy eis ons liggame, ons hele wese, ons hele persoon. Alles wat ons is en het, moet ons vir hom aanbied as 'n offer. En let op, hoe word hierdie offer gekwalifiseer in vers 1? Drie adjektieve wat beskryf wat er soort offer het moet wees. Bied julle liggame vir God aan as 'n lewende
heilige en aannemelijke offer. Eerstens is die soort offer wat ons moet aanbied, een levende offer. En dit is treffend, want in teenstelling met die offers in die Oude Testament, offers wat alles gesterf het, die skaap of die bil of die duif of wat het mag wees, het gesterf om een offer te wees. Is die offer wat ons bring, een offer wat aanhou lewe. Met andere woorden, door my hele lewe lang, my hele lewe heen, maak nie saak hoe oud ek word en hoe lang ek lewe nie, moet ek lewe as een offer vir die Here. Tweedens, is die offer wat ons moet aanbied, een heilige offer. Heilig beteken eenkant, apart, afgesonder. Afgesonder vir God. Ons moet ons hele wese afsonder, eenkant vir God. Alleen vir hom. En dit het uit die aard van die saak implikaties ook vir die manier hoe ons lewe. Ons besluite en ons optrede en ons denke moet ooreenstem met die eenkant gesit wees vir die Here. En derdens moet ons ons liggame aanbied as 'n aanneemlike offer. In die Ou Testament is daar ook voorskrifte vir watter soort offer die mense mag gebring het. Mag byvoorbeeld nie 'n lam of 'n siek of 'n blinde dier gewees het nie. Dieselfde hier by ons ook, dat die offer wat ons bring, moet perfect wees. Dis onszelf, wat vir die Here heilig gemaak is, een heilige offer wat ons vir hom aanbied. So in kort, wat word van my en jou verwag op grond van Godse groot ontferming in Christus? Die antwoord, kort en krachtig, bied jou hele wese vir God aan as een offer. Verheerlik hom met jou hele wese, met elke handeling, met elke gedachte, met elke woord, bied alles tot beskikking van die Here. En let op hoe eindig Paulus in die eerste vers. Hy stel, dit is die wesentlike van die godsdienst wat julle moet beoefen. Wesentlike bedoel, dit is die kern, dit is regtig waarop het neerkom. Of, soos het in die directe vertaling vertaal word, dit is sinvolle godsdienst. Of die 33-53 vertaling, dit is redelike godsdienst. Maar letterlik is die Griekse woord wat hier gebruik word, die woord waar ons woord logika, of iets is logies, vandaan kom. Met ander woorde, die argument is, gee jou hele wese aan God as 'n lewende, heilige, aannemelike offer, dis logiese godsdienst. Dis die logiese gevolgtrekking wat ons maak, op grond van al Godse ontferming in Christus. Dan gaan Paulus voort in vers 2 deur vir ons te verduidelik hoe ons dit dan kan regkry. Maar die opdrag in vers 1 is nie net geweldig omvattend nie, maar menslike gesproke onmoontlik. Hoe op aarde kan ons dit ooit regkry om ons hele wese vir God aan te bied as 'n offer? En in Romeine 12 vers 2 gee hy die antwoord. Ons doen dit deur 'n totale transformasie te ondergaan. Romeine 12 vers 2: Julle moenie aan hierdie sondige wêreld gelyk word nie. Maar laat God julle verander deur julle denke te vernuwe. Eerstens word dit negatief gestel in die begin van vers 2. Hier hoor ons wat ons nie moet doen nie. As jy jou hele wese vir God wil aanbied as 'n lewende, heilige en aannemlike offer, kan jy dit nie doen as jy gelykvormig is aan hierdie wêreld nie. Letterlik staan hier dat ons nie in die vorm van die wêreld gegiet moet word nie. En dis nogal 'n sterk beeld. As jy 'n gietvorm vat, en jy vat een of ander vloeistof of een of ander materiaal, en jy giet dit binnen die gietvorm, gaan jy altyd die vorm kry wat jy daar gegiet het. Of dalk 'n koekiedrukker as jy dit so wil sien. Maar jy gaan altyd dieselfde produk kry. En nou is die beeld wat hier gebruik word, moenie in die vorm van die wêreld gegiet word nie. Want ons is nie soos die wêreld nie, ons moenie soos hulle dink en optree nie. Dis nie waarvoor ons geroep is nie. En dis nodig dat ons juis hierdie opdrag weer moet hoor. Want het gebeur te maklik in die gewil van die lewe, dat ons in die slag gaat trap om gelykvormig aan die wêreld te wil wees. Ons kan so maklik net soos hierdie wêreld lyk, en dieselfde fokus hê, 'n gejaag na rykdom of die bevrediging van sekere drange of prestasies en sukses. Dit terwyl ons geroep is om heilig te wees. En soos ons gehoor het, heilig beteken eenkant, afgesonder vir die Here. So in kort, as jy jou hele wese vir God wil gee as 'n lewende, heilige en aannemlike offer, moet ons in die eerste plek nie aan die wêreld gelykvormig wees nie. Stry daarom
teen die verleidingen van die wereld. Maar in die tweede plek wordt ons dan ook positief beveel. Dit is juist waar die weekse thema dan nou so mooi inkom. Die positieve opdracht is, maar laat God jullie denken vernieuwen, of laat God jullie verander door jullie denken te vernieuwen. Word verander, letterlijk. Letterlijk, word getransformeer. Griekse werkwoord is metamorfoo, ondergaan een metamorfosis. In watter sin moet ons hierdie transformatie ondergaan, hierdie totale metamorfosis, door die vernieuwing van julle denken. Ons denken moet nie maar net een bietjie verander nie, dan moet nie maar net een of twee veranderingen komen, nou denk ek so klein bietjie anders te nie, maar ons denken moet geheel en al verander. Geheel en al niet word. Ons manier van denk moet aanpas in ooreenstemming met die nieuwe leven door die gees. Of als jy het in rekenaartermen wil verduidelik, ons moet de herprogrammering ondergaan. Ons moet heeltemal nie denk. Niet geprogrammeerd. En let mooi op wat hier geschreven staat. Laat God jullie verander door jullie denken te vernieuwen. God moet ons denken vernieuwen. Ons kan niet zelf. Ons kan proberen tot ons blauw is. Maar God alleen kan dit doen. Maar hierin moet ons met hom meewerk. Ons moet reageren op die werk van die Heilige Geest in ons levens. Want ons kan die werking van die geest weerstaan, Paulus sê dit in die Efesiërs. Ons kan besluiten om ons harte te verhard en te besluiten om niet te luisteren. Nie. En daarom die opdracht dat ons positief moet reageren. Het gaat niet over dat ons kies om die Heere gereed te word nie, maar dat ons wat die Heere gereed is, kies om in gehoorzaamheid aan hom te leven. En belangrijk, hierdie verandering van ons denken, hierdie verandering van ons gedachten, gebeur nie in een oogvink nie. Dit is een levenslange proces. Dwars door ons leven, hoe meer ons groei in die pad van heiligmaking, hoe meer ons geestelijk groei, hoe meer zal ons kennis hee van die skrif, en hoe meer zal ons weet waaraan ons behoort te dink, en waarop ons gedagtes gerig moet wees. En ook die manier waarop hierdie opdracht geskryf is in die oorspronkelijke, wijst daarop dat het een opdracht is wat aanhoudend voortduur. Dwars door ons leven. Die wonderlijke, en dis hoe Romeine 12 vers 2 eindig, as ons denken so vernieuwen, staan hier, sal ons goed kan onderskei wat die wil van God is, wat goed en aannemelijk en volmaak is. Wanneer ons denken vernieuwen, wordt ons sensitief vir die Here se wil, dan weet ons wat hij wil hê, en ons doen het ook graag. En net so laaste gedachte, hoe zal het praktisch lijken als ons denken vernieuwen? Paulus sê in Colossense 3, ons zal dan streven naar die dingen wat daar boe is, daar waar Christus is. Ons zal ons gedachten rig, niet op die dingen wat op die aarde is, nie, maar op die dingen wat daar boe is. Of in die woorden van Filippense 4, dan zal ons ons gedachten rig op alles wat waar is, alles wat edel is, alles wat recht is, alles wat rein is, alles wat mooi is, alles wat prijzenswaardig is, op wat er deeg of lofwaardige zaak daar ook mag wees. So om af te sluiten, wat er die actie verwacht God van mij en jou, op grond van zijn groot ontferming in Christus? Hij verwacht dat ons ons hele wees aan hom sal wei as een offer. En dit betekent dat ons met de wereldse leefstijl moet breek, ons moet nie gelijkvormig wees in die wereld nie, maar positief, dat ons gedachten, ons denken moet vernieuwen. Dat ons absoluut niet moet denken. En dit moet ons ook voor ons kinders leer. Dit moet ook voor klein Annabel geleerd worden, dat vandaag gedoop wordt. Ons moet het vir hulle leer met dit wat ons vir hulle sê, maar in de eerste plek moet ons het vir hulle leer door dit wat ons doen. Ons voorbeeld spreek boekdele. Mag ek en jij op niet besef hoe groot Godse genade in Christus is, en mag ons ons hele wese vir hom aanbied as een levende, heilige en aannemelijke offer. Amen. Kom ons bid saam.
ons Vader wat in die hemel is. Ons dank U dat ons U woord kon hoor vandaag. En dat ons het kon hoor met die oortuiging dat dit nie maar net mense woorde is, maar die woord van God. Dat elke woordjie en letter hiervan geïnspireerd is. En gee toch dat ons nou ons hele leven, ons hele wese vir U sal gee, as een levende heilige en aannemelijke offer. Werk toch krachtig dier U Gees in ons harte, dat ons al meer van die wereld sal afsien, en wil U toch ons denken vernieuwen. Ons bid vir ons gemeente, ons bid vir ons land en sy mense, ons bid vir die wereld met die wereldwye pandemie. Dank U dat daar bij ons plaaslik ook al een bietjie verlichting gekom het, met vlakke en met bewegings. Ons vraag toch in U grootheid en U genade dat U nog verdere uitkomst sal gee. En dat ons gauw ook soos gewoon mag aangaan in ons werk as gemeente, dat ons bij mekaar mag kom om U te loof en te prijs en om ook ons roepings uit te leef oral waar ons kom. Dit bid ons nie net vir ons gemeente nie, maar ook vir al die kerke in ons omgeving, in ons land, reg oor die wereld. Help dat ons nooit die perspektief sal verloor, dat U in beheer is van alles nie. Beheer van alle omstandighede, siektes, aardbewings, rampe, maak nie saak wat het mag wees nie, ons mag weet dat U in beheer is van alles en alles stuur, dat daar die wonderlijke dag met die wederkomst van U Seun. En saam met die kerk van alle eeuwe bid ons, kom Here, en kom toch gauw. Verhoor ons gebed, om Christus ontwil. Amen. Ons gaan nou oor tot die bediening van die sakrament van die heilige doop, en wat ons met die doop en die nagmaal het, is sigbare tekens van die evangelie. Van ons verlossing in Christus. Ek gaan ons die formulier vooruit tot op een sekere deel, en dan gaan ek die doopouers voor en toe roep, maar ek gaan eerst begin deur die eerste deel van die formulier vir ons voortou, en die formulier wat dan eindelijk maar een kort samenvatting is van wat ons hoor in die Bijbel oor die doop. Die hoofsaak van die leer van die heilige doop word in die drie punte saamgevat. Ten eerste, ons en ons kinders is in sonde ontvang en gebore, en is daarom onder die toren van God, zodat ons nie in die rijk van God kan inkom nie, tensy ons opnuut gebore word. Dit word aan ons geleer dier die indompeling in en besprenkeling met water, waardeur die onreinheid van ons siele vir ons aangewys word, zodat ons vermaan word om een afkeer van onszelf te hê, ons voor God te verootmoedig en ons reiniging en zaligheid buiten onszelf te soek. Ten tweede, die heilige doop betuig en verseel in ons die afwassing van die sondes dier Jesus Christus. Daarom word ons gedoop in die naam van God, die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Want as ons in die naam van die Vader gedoop word, betuig en verseel die Vader in ons, dat hy ewige genadeverbond met ons oprig, ons tot sy kinders en erfgename aanneem, en ons daarom met alle goeie dinge wil versorg, en alle kwaad van ons wil afweer of tot ons best wil beskik. En as ons in die naam van die Seun gedoop word, verseel die Seun in ons, dat hy ons in sy bloed, so van al ons sondes was, waarmee hy ons in sy dood en opstanding inlyf, dat ons van ons sondes bevry en voor God regverdig gereken word. Net so ook as ons in die naam van die Heilige Gees gedoop word, verseker die Heilige Gees ons deur hierdie heilige sakrament, dat hy in ons wil woon, en ons tot lidmate van Christus wil heilig, deur tot ons eiendom te maak wat ons in Christus het, namelijk die afwassing van ons sondes en die dagelikse vernieuwing van ons lewe, totdat ons eindelijk onder die gemeente van die uitverkorenes in die eeuwige lewe vlekkeloos gestel sal word. Ten derde, omdat alle verbonde uit twee dele bestaan, daarom word ons ook weer dier die doop vermaan en verplig tot 'n nuwe gehoorsaamheid. Ons moet namelijk hierdie enige God, Vader, Seun en Heilige Gees aanhang, vertrou en lief hê met ons hele hart, met ons hele siel en ons hele verstand en met al ons kragte. Ons moet van die wereld afsien, ons ou natuur doodmaak, en een godvruchtige lewe lei. En as ons soms uit swakheid en sonde val, moet ons nie aan die genade van God twyfel of in die sondes bly nie. Die doop is immers 'n seël en ontwyfelbare getuienis
dat ons een ewige verbond met God het. En hoewel ons kinders hierdie dinge nie verstaan nie, mag hulle nogtans nie daarom van die doop uitgesluit word nie, aangesien hulle, sonder dat hulle dit weet, aan die verdoemenis in Adam deel het, en ook sonder dat hulle dit weet, weer in Christus tot genade aangeneem word. So spreek God ook tot Abraham, die vader van al die gelowiges, en daarom ook tot sy kinders, en sê, ek sal my verbond oprig tussen my en jou en jou nageslag na jou innerlijke geslagte as 'n ewige verbond, om vir jou 'n God te wees, en vir jou nageslag na jou. En dit betuig Petrus ook met die woorde, van die belofte kom julle toe, en julle kinders en allemaal wat daar ver is, die wat die Heere ons God na hom sal roep. Daarom het God vroeër beveel dat hulle besny moet word, wat een seël van die verbond en van die geregtigheid van die geloof was. So het Christus hulle ook omhels, die hande opgelê en geseën. Omdat die doop nou in die plek van die besnydenis gekom het, daarom het die kinders as erfgename van die ryk van God en van sy verbond gedoop word. En ouers is verplig om hulle kinders terwyl hulle opgroei, hieromtrent breedvoeriger te onderrig. En julle geliefde gemeente, ontvang hierdie kind as deel van die verbondsvolk van God en die lichaam van Christus. Wees lief vir hierdie kind, bid vir haar en wees een voorbeeld van een lewe in Christus. Nou met die heilige instelling van God tot sy eer, tot ons troos en tot opbouing van die gemeente uit te voer, kom ons roep sy naam aan in gebed. Ons almagtige God, ewige Vader, U het volgens U streng oordeel die ongelowige en onboetvaardige wêreld met die sonvloed gestraf en die gelowige Noag met sy gesin 8 mense deur U groot barmhartigheid gered en bewaar. U die verharde Farao met al sy manne in die Rooisee verdrink en U volk Israel op droë grond daardeur gelei, waardeur die doop afgebeeld is. Ons bid U kragtens U grondelose barmhartigheid dat U hierdie kind van U genadig wil aansien en deur U Heilige Gees in U Seun Jesus Christus wil inlyf, sodat sy met hom in sy dood begrawe mag word en met hom in 'n nuwe lewe mag opstaan. En laat sy, terwyl sy hom daagliks navolg, haar kruis blymoedig dra en hom aanhang met opregte geloof, vaste hoop en vurige liefde, sodat sy hierdie lewe wat tog niks anders as 'n voortdurende sterwe is nie, deur U getroos mag verlaat en op die laaste dag sonder verskrikking voor die regterstoel van Christus U Seun mag verskyn. En dit bid ons deur hom, ons Here Jesus Christus U Seun, wat saam met U en die Heilige Gees een enige God leef en regeer in ewigheid. Amen. Vra nou vir die doopouers om asseblief na vore te kom. Geliefdes in ons Here Jesus Christus, julle het gehoor dat die doop 'n instelling van God is om aan ons en ons kinders sy verbond te verseël. En daarom moet ons dit vir hierdie doel en nie uit gewoonte of bygelowigheid gebruik nie. Dat dit openbaar kan word dat dit julle gesindheid is, vra ons julle om van julle kant af opreg op die volgende vraag te antwoord. Ten eerste, hoewel ons kinders in sonde ontvang en gebore en daarom aan allerhande ellende, ja aan die verdoemenis self onderworpe is, bely julle nogtans dat hulle in Christus geheilig is en daarom as lidmate van sy gemeente behoort gedoop te word. Bely julle dat die leer van die Ou en Nuwe Testament, wat in die artikels van die Christelike geloof vervat is en in die Christelike kerk hier geleer word, die ware en volkome leer van die saligheid is. En ten derde, beloof julle en neem julle julle voor om hierdie kind, van wie julle die vader en moeder is, wanneer sy dit kan verstaan, in die genoemde leer na julle vermoë te onderrig en te laat onderrig. Wat is hierop julle antwoord? Ons vra daarom vir Annabel asseblief om na vore gebring te word. Annabel Kutsie, ek doop jou in die naam van die Vader
en die Seun en die Heilige Gees. Amen. Terwijl hulle so hier voor staan, kom ons staan en sing vir hulle die Seun van die Here toe in Psalm 20 vers 2 en vers 4. Gemeente het ook hier mooi gebruik om vir elke doopeling een nieuwe Bijbel te gee en daarom wil hulle graag vir julle ook die Bijbel oorhandig. Dankie. Kom ons doen saam een dankgebed. Almagtige, barmhartige God en Vader, ons dank en loof u dat u ons en ons kinders deur die bloed van u geliefde Seun Jesus Christus al ons sondes vergewe en ons deur u Heilige Gees tot lidmate van die enige gebore Seun en daardoor tot u kinders aangeneem het. En dit aan ons met die Heilige Doop beseel en bekrachtig. Ons bid u ook deur hom, u geliefde Seun, dat u hierdie kind altyd met u Heilige Gees wil regeer, sodat sy christelik en godvrugtig opgevoed mag word en in die Heere Jesus Christus mag groei en toeneem, sodat sy u vaderlike goedheid en barmhartigheid, wat u aan haar en ons allemaal bewys het, kan bely, en in die geregtigheid onder ons enigste leraar, koning en hoëpriester Jesus Christus kan lewe, en moedig teen die sonde, die duivel en die hele ryk kan stry en oorwin, om u en u Seun Jesus Christus en ook die Heilige Gees, die enigste ware God, ewig te loof en te prys. Amen. Dus hierdie is gewoonlik die deel in die eredienst waar ons liefdegawes aan God gee, maar soos voor die tyd bespreek, sal dit na die afloop van die eredienst kan gebeur deur middel van 'n EFT of met Zapper, en net weer om te herinner, het gaan vir die diakonale kas en vir die emeritaatsversorging. Kom ons sing ten slotte saam Psalm 40, ons gaan dit staande doen, Psalm 40 vers 3 en vers 4, en hierdie Psalm 40 sluit baie mooi aan by Romeine 12, Weer as die digter vra, maar watter offer kan ek vir die Here bring uit dankbaarheid? En die antwoord wat ons hoor, ons kan sy woord hoor, ons kan sy woord gehoorsaam, ons kan vir hom aanbied hart en hande. Ons hele menswees is 'n offer aan die Here. Kom ons staan en sing saam vers 3 en vers 4 van Psalm 40. Thank you.
Ontvang die seën van die Here. Die genade van ons Here Jezus Christus en die liefde van God ons Vader en die gemeenskap van die Heilige Gees is met allemaal van u. Amen.